goed, morgen graad 12, Swift, het gaan baie goed met julle. Ons is amper weer halfpad deur die week, so ja, die tijd komt nader wat julle terugkom. Ek vra altijd en elke dag dat julle asseblief sal probeer byhou. Ek weet julle kyk nie altyd op die dag die les nie, maar weet julle, selfs as julle wil dit bare vir eksamen, om weer hierdie lesse deur te gaan vir eksamen is net so goed en baie behulpsaam, nee. Goed, ek wil vandag, wil ek bietjie weer gaan stilstaan by 'n paar voorbeelde en selfs teorie van rente. Nou goed, ons kry ons nou enkelvoudige rente, A is gelijk aan P, hakkie, 1 plus I maal N, en dan kry ons saamgestelde rente, A is P, hakkie, 1 plus I, tot die mag N. So daar twee formules moet jy onthou, die boonste 1, enkelvoudige rente, en die onderste 1, saamgestelde rente. Ek gaan nou dit op die lang manier bykie wys en hoe die verskil tussen die twee is, en dan kyk ons ook bykie na hulle grafieke. Goed, in die eerste plek vra hulle vir jou bykie terminologie oor rente. Rente is die bedrag geld wat verdien word of gehef word. Nou, as jy dit verdien, dan is dit die inkomste wat 'n persoon van 'n bank ontvang vir geld wat hy gedeponeer of belê het. As jy rente ontvang of verdien, dan beteken dit jy het geld in die bank, so dit is geld wat verdien word van jou spaargeld of jou belegging. Rente kan ook gehef word. Dit is die fooi wat 'n bank of 'n maatskappy vra vir die geld vir 'n persoon wat 'n persoon by hulle leen. So jy kan rente betaal op geld wat jy leen, jy kan rente betaal op goeders wat jy koop, soos bijvoorbeeld goed op skuld. 'N kar betaal jy rente. As jy 'n huis koop, dan leen jy by die bank geld en dan betaal jy rente. Ek wil net weer herhaal, die enkelvoudige rente ene is op huur koop. So as ons enigiets op skuld koop, dan gebruik ons mos hierdie ene, en as ek enigszins praat van inflasie, of 'n huis koop, dan gebruik ons saamgestelde rente, nee. Saamgestelde rente, definitief op 'n huislening, en dan ook as hulle enigszins praat van inflasie. Kom ons kyk na nog 'n paar woorde, terminologie. Rentekoers is die persentasie wat gebruik word om die bedrag rente wat verdien of gehef word te bereken. Nou goed, rente het ons daar gesê, of jy kan het verdien, so jy kry geld, of jy moet het betaal, hulle hef geld van jou. Nou die rente word uitgedruk as 'n persentasie altyd, en dit noem ek die rentekoers. Die hoofsom is die oorspronklike bedrag geld wat aanvanklik belê of geleen is, so die hoofsom is dan ook eintlik my P, nee, my kapitaal of my geld, en dan die opgehoopte totaal of bedrag van die belegging of lening is die finale bedrag aan die einde. So die opgehoopte finale bedrag is dan my A. So ons moet dan ook sê, my rente sal dan wees my A minus my P. So as jy die rente wil uitwerk, dan doen jy die som en dan gaan jy mos nou gewoonlik die antwoord minus met daai ene om die rente vas te stel. Goed, kom ons gaan kyk na 'n voorbeeld. Enkelvoudige rente word slegs op die hoofsom geld wat gedeen word bereken. So die rente bly dieselfde. As jy bijvoorbeeld R5000 in die bank sit, dan sal hulle een keer rente bysit op daai R5000 en dit bly so. As jy saamgestelde rente doen, rente word op die opgehoopte totaal geld bereken. Dit wil sê die rente vermeerder gedurig. Hulle sê ook daar, mens kry bijvoorbeeld rente op rente. Ek gaan dit nou mooi vir jou verduidelik. Goed, daar het ons nou baie mooi 'n verskil tussen enkelvoudige rente en saamgestelde rente. Goed, hierdie is nou die lang metode. Sê nou 'n persoon het R500 en 10% enkelvoudige rente word dan belê. Goed, nou kom ons gaan kyk na die eerste jaar. 10%
van R500 is daai R50. Nee, so op die einde na die eerste jaar het die persoon R550. Maar nou op die R550 10% bly steeds van die R500, nee. So kan jy sien, hier word dit elke keer op die R500 bereken en nie op die nuwe totaal nie. So die geld groei ook nie so vinnig nie. So elke keer kry sy R50 by, kry sy R50 by, maar rente word nie weer bereken op daai nuwe bedrag nie. Dit bly dieselfde die hele tyd op die R500. Waarby saamgestelde rente 10% van R500 is R50. Nou tel jy die R50 daarby, so nou het die persoon R550. Dan na die tweede jaar kry hy 10% op sy nuwe bedrag, R550. So dit beteken ons werk nou weer vir hom rente uit op R50 wat hy eintlik al reeds daar verdien het, nê. Dan het hy nou R605. Nou gaan ek na die derde jaar toe 10% van daai nuwe bedrag, so hy kry weer R60 by. So elke keer hier verdien hy rente op rente. Daar kan jy sien, is dit weer 10% van die vorige bedrag en so gaan dit aan tot aan die einde van die tydperk. So jy werk 'n persentasie uit, jy tel dit by en dan jou volgende jaar kry hy rente op daai rente wat hy reeds gekry het. So ons kry rente op rente, waarby enkelvoudige rente gebruik jy dieselfde bedrag die hele tyd. So hy groei nie so skerp soos saamgestelde rente nie. Kom ons gaan kyk bietjie na die grafieke van die twee. Hier vergelyk hulle nou weer die twee grafieke mooi. As jy hier gaan kyk, 'n grafiek van enkelvoudige rente is 'n reguit lyn grafiek waar die konstante toename die rente voorstel. Goed, hierdie ou het R500 gespaar. Hy daar begin hy by R500. Geen jaar het nog verloop nie, toe sit hy R500 in die bank. Na die eerste jaar, toe het hy R550. Na die tweede jaar, toe het hy R600. Na die derde jaar, R650. En elke jaar groei die rente net met R50. So, asseblief onthou, enkelvoudige rente het 'n reguit lyn grafiek. Die rente bly dieselfde met 'n toename van R50. Goed, waar ons vergelyk saamgestelde rente, die rente teen 10% neem jaarliks toe. Let op dat die grafiek van saamgestelde rente nie 'n reguit lyn grafiek is nie, maar eerder 'n eksponensiële gekromde grafiek, omdat die rente jaarliks toeneem. So nou kyk ons hier, eerste 'n 0 jaar, daar gaan sit hy die geld in die bank, nog geen tyd het verloop nie. Nou na 1 jaar het hy R550, na 2 jaar het hy daai R605. Dan na die derde jaar, so hy is nie 'n reguit lyn nie. Hy styg wel en die rente word al hoe meer, so daar vergelyk ek nou vir jou die grafiek van 'n enkelvoudige rentegrafiek en daar is 'n grafiek van 'n saamgestelde rentegrafiek. Goed, ek wil jou net weer daar ook herinner dat hierdie grafiek is direkte eweredigheid, nê. As hy indirek eweredig was, dan sou hy anders omgelê het. Hulle vra dit baie vir jou. Direk eweredig lyk so en omgekeerd eweredig lyk so. Goed, dieselfde by daai ene. Hier is hy 'n stygende grafiek, hy styg met 'n kromme, en dan as hy byvoorbeeld sou daal met 'n kromme, dan is hy omgekeerd eweredig. Goed, kom ons gaan kyk na 'n voorbeeld. Jan wil vir hom 'n fiets koop. Hy vra sy oom vir 'n lening van R800 en beloof om sy rente van 5% enkelvoudige rente per maand te betaal. Sy oom stem in, maar sê sy lening moet binne 3 maande klaar betaal wees.
Nou goed, hierdie is enkelvoudige rente. Kom ons gaan kyk nou na die eerste jaar. 5% van die R800 is R40. Dit beteken hy gaan elke maand vir sy oom R40 betaal, so ek maal het met 3 en dan is sy enkelvoudige rente wat hy aan sy oom sou betaal R120. Enkelvoudige rente bly dieselfde. Daarom vermenigvuldig ek dit net met die aantal maande. Mense asseblief, werk jou rente een keer uit. 5% van R800 is R40 en dan gaan kyk jy vir hoeveel maande moet jy die R40 betaal en jy kan het bloot gaan maal met R40, 40 maal 3. Kom ons gaan kyk na die saamgestelde optie. Jan wil vir hom 'n fiets koop. Hy vra sy oom weer vir 'n lening R800 en hy sê saamgestelde rente vir 3 maande. Kom ons gaan kyk na die eerste maand. 5% van R800 is R40. Goed. Met ander woorde, daai R800 moet nou by daai R40 getel word. So in die volgende maand is my bedrag dan nou R840. So nou werk ek weer 5% uit van 840, dan kry ek R42. Goed, dis dan nou maand 2. Nou maand 3 gaan ek nou hierdie by mekaar tel. So maand 3 gaan ek weer daai 840 en daai 42 by mekaar tel, so ek gaan 5% uitwerk van R882 en dit gee vir my R44.10. Nou op die einde moet ek dan nou al my rentes by mekaar gaan tel. Maand 1 was 40, maand 2 was R42, maand 3 was R44.10 en as jy alles by mekaar tel, dan kry ek laat ek om R126.10 se rente betaal het. Goed, so julle moet asseblief vir my hierdie baie mooi gaan vergelyk. Enkelvoudige rente werk jy een sommetjie uit wat is jou rente en jy maal dit met die aantal maande. Maar hier moet jy na maand 1 werk jy jou persentasie uit R40. Na maand 2 is die rente nou op die 2 by mekaar getel. Dan word het 5% van R840. Dan word het 5% van R882. En dan op die einde kan jy maar net jou bedrag rentes by mekaar gaan tel. En dit gee dan die totale rente wat hy aan sy oom sal moet terugbetaal. Nee. Goed, het ons dan weer die grafieke ook van dit. Enkelvoudige rente. Hier staan, bereken die totale waarde wat Jan aan die einde van die 3 maande moet betaal. Goed, hoofsom was R800 plus R120 rente, so hy moes R920 aan sy oom terugbetaal. Hierso staan, Penny belê R20.000 in 'n vaste depositorekening vir 7 jaar. Die onderstaande grafiek toon die waarde van haar belegging, gegrond op 'n enkelvoudige rente. Nou goed, ons kan sien daai is enkelvoudige rente, want dit maak mooi 'n baie mooi reguit lyn, nê. Nou vra hulle, wat is die totale waarde van Penny se belegging na 7 jaar? Nou kan jy hier gaan kyk by die grafiek. Hier is my aantal jare, daar's my geld en hy het ook 'n opskrif enkelvoudige rente. Nou wil hulle weet, wat is die waarde van haar belegging na 7 jaar? So jy gaan na die jare as toe, jy kyk na 7, beweeg op totdat die lyn sny, en dan gaan lees jy baie mooi af, wat sal die waarde wees na 7 jaar, nee. Na 7 jaar het hulle hier so gekry, net so boek aan die 400, so hy is so R410.000. Nou vra hulle, na hoeveel jaar is Penny se belegging meer werd as R300.000? Nou moet ek weer na die geld as toe gaan. R300.000 kry ek daar, dan gaan kyk ek waar raak aan my grafiek en dan gaan lees ek af so tussen 3 en 4 jaar, so hulle sê so 3,5 jaar. So as hulle vir jou vra,
Hulle gee die geld, hulle soek die jare, dan lees jy dit daar af. Indien hulle die jare gee, begin jy daar, jy raak jou grafiek en dan gaan lees jy jou geld af. Dieselfde by die saamgestelde grafiek. Kom ons gaan kyk na hierdie nommer 2. Sy belê R20.000 in 'n vaste depositorekening vir 7 jaar. Die onderstaande grafiek dui die saamgestelde rente aan. Wat is die totale waarde van Penny se belegging na 7 jaar? Selfde ding. Gaan kyk by die jare, gaan op tot jy jou grafiek raak en dan gaan lees jy af. Hulle sê so R530.000. Na hoeveel jaar sal het meer as 300 wees? Nou gaan jy op, kyk by 300.000, raak jou grafiek en dan gaan lees jy mooi af daar by 3 jaar. Soos jy kan sien, het die grafiek 'n opskrif. Hy het 'n